Die tijd vliegt. Heb je al die term gehoord? Is wanneer jouw tijd zo vinnig voorbij gaat dat je niet weet waar je het is nie. De afgelopen tijd het mijn fout het beleef, sy gedink nog maandag is en toe sit sommer zondag. Want dinge raak so besig, mense so geoccupied met die lewe, dat tijd net voorbij onder jou uit beweeg. Nou, ons het ook een geliefde aan die dood afgestaan die afgelopen tijd. En dan besef een mens, hoe kostbaar is tijd. Dat tijd belangrijker is als enig iets anders. Nou, Efesiërs 5 vers 16 kom Paulus en dan sê hy, en koop die tijd uit. Koop die tijd uit. Omdat die dag boser is. En ons kan werkelijk waar sê, dat die dag al boser word. By die dag kan jy sien mense ook meer goddeloos as gister. En dan besef jy hoe kostbaar word die tyd, want die tyd loop uit. Tyd raak al hoe skaarser en al hoe kostbaarder. En dan moet ons weer eens net bietjie gaan besin oor tyd. Want tyd gaan deesdae so vinnig verby. Die vraag wat ek aan jou wil vra vandag is, waaraan spandeer jy jou tyd? Spandeer jy jou tyd aan rykdom, om rykdom te kry? Spandeer jy jou tyd om titels te kry? Spandeer jy jou tyd om eer by mense te kry? Want dit is van korte duur. Dit is tydelik. Ons aardse lewe is tydelik. Dit het net 'n bepaalde tyd. Ons is 'n koppel hier aan net 'n bepaalde tyd. Nou wat is dit waarna ons tyd moet spandeer? Is die vraag wat 'n mens aan jouself moet vra. Wat ewig, wat 'n waarde het, wat maak dat jou tyd reg benut word hier op aarde. En dit is die beste tyd wat jy aan kan bestee, is die tyd wat jy bestee aan God. Dit wat jy aan God gee, jou tyd, wat gepaard gaan met energie, jou geld, jou moeite, jou verhouding, is die beste om waarin jy jouself kan koppel, daardie tyd, is aan God. Spandeer jy genoeg tyd aan God? Maak jy tyd vir God? Want dit is wat nadat jy jou kop neerlê en jy sterf, is dit wat gaan saak maak. Is dit wat die gewig gaan dra vir die ewigheid. So vra vir jouself die vraag af, waaraan spandeer ek my tyd? Is my tyd van so aard dat het reg benut word, of is dit geskoppel, gefokus op die tydelike? Is die vraag wat jy vir jouself moet vra en antwoord. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir geleende tyd. Baie dankie dat ons kan weet dat U is Heer en in beheer van tyd en van ons lewens. Help ons om ons tyd reg te benut. Bid ek in Jesus' naam. Amen.